Goeiedag Kruiskyk kykers. Vandag wil ons bietjie kyk na die verbond en die testament soos wat ons dit sien hoe God aan Abraham beloof het en die verbond wat hy met Abraham gemaak het en hoe dit op die ou end uitgespeel het in die geskiedenis en uitgespeel het die betekenis wat dit het vir ons die kerk vandag. So ek wil vandag lees Galasiërs 3 vanaf vers 6. Net soos Abraham in God geglo het en dit is hom tot geregtigheid gereken. Julle verstaan dan dat die wat uit geloof is, hulle is kinders van Abraham. So, die mense wat vleeslike kinders van Abraham is, wil graag staat maak daarop, maar volgens die Gees van God is die wat geloof het in Christus, die werklike kinders van Abraham. Vers 8, en die skrif wat vooruit gesien het, dat God die heidene uit die geloof sou regverdig, het vooraf van Abraham die evangelie verkondig met die woorde, in jou sal al die volke geseën word. En nie net die wat fisiek gebore is uit die vleeslike lyn van Abraham nie. Vers 9, sodat die wat uit die geloof is, geseën word saam met die gelowige Abraham. So ons seëninge lê nie in ons onderhoud van die wet volgens Deuteronomium 28, waar hy sê, as jy al die gebooie nakom, sal jy geseend wees in die stad en geseend wees in die veld en geseend sal jy as jy inkom en uitgaan. Dit is nie waar ons seëning lê nie. Ons seëning lê daarin dat ons geloof het in Christus. En in Christus kan ons sê, uit die geloof is ons geseën saam met die gelowige Abraham. Net geloof in Christus bring die seëning na ons toe, want niemand kan die verordeninge van die wet totaal in reg nakom nie. Vers 10, want almal wat uit die werke van die wet is, is onder die vloek. So as ons probeer regverdig wees deur die wet, is ons onder 'n vloek. Want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat nie bly in alles wat geskryf is in die boek van die wet om dit te doen nie. So, dit kan jy kry in Deuteronomium 28 hier van vers 15 af. Dis tot daar is nou al die seëninge beskryf en dan van daar af aan tot by vers 68 is dit al die vloeke wat aan jou sal kleef as jy nie al die verordeninge onderhou nie. So, op die ou end is dit maar net 'n vloek want niemand kan dit onderhou nie. Nou sê hy, vers 11, en dat niemand deur die wet by God geregverdig word nie, is duidelik, want die regverdige sal uit die geloof lewe, sê die profeet Habakuk. Vers 12, maar die wet is nie uit die geloof nie, maar die mens wat hierdie dinge doen, sal daardeur lewe. So die wet sê, die wet is nie uit die geloof nie, die wet is uit werke. Vers 13, Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons 'n vloek te word, want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang. So Jesus het die totale vloek geword aan die kruis, sodat ons die regverdigheid van God kan ontvang. Sodat die seun van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus, en dat ons die belofte van die Gees deur die geloof kan ontvang. Broeders, ek spreek menslikerwys, selfs 'n mense testament wat bekragtig is, maak niemand tot niet of voeg daaraan toe nie. Nou is aan Abraham die beloftes toegesê en aan sy saad. Hy sê nie aan die saade, asof dit baie sien nie, maar op een en aan jou saad, dit is Christus. So die seëning kom Christus toe. Jesus Christus. En omdat ons verenig is in Jesus Christus deur die Gees, ons is in hom, hy is in ons. Daarom kom die belofte en die seëninge van Abraham wat beloof is tot sy saad, kom op ons, want ons is in sy saad en ons is gebore uit sy saad. Ons is gebore, sê 1 Petrus 1, uit 'n saad, 'n onverganklike saad, wat die woord van God is, wat ons is uit God gebore. Maar ek sê dit, die wet wat 430 jaar later gekom het, maak die verbond wat deur God in Christus van tevore bekragtig is,
nie krachteloos om die belofte tot niet te maak nie. Want as die erfenis uit die wet is, dan is dit nie meer uit die belofte nie. Maar God het dit aan Abraham deur 'n belofte genadiglik geskenk. Wat beteken die wet dan? Dit is bygevoeg weens oortredinge, totdat die saad aan wie die belofte gedoen is, sou kom. En dit is deur engele beskik deur tussenkoms van 'n middelaar. En die middelaar is nie net vir een nie, maar God is een. Is die wet dan teen die beloftes van God? Nee, stellig nie, want as daar 'n wet gegee was wat krag het om lewend te maak, dan sou die geregtigheid werklik uit die wet wees. Maar die skrif het alles ingesluit onder die sonde, sodat die belofte uit die geloof in Jesus Christus aan die gelowiges gegee kon word. Maar voordat die geloof gekom het, is ons onder die wet in bewaring gehou, ingesluit met die oog op die geloof wat openbaar sou word. Die wet was dus ons tugmeester na Christus toe, sodat ons geregverdig word uit die geloof. Maar nou dat die geloof gekom het, is ons nie meer onder 'n tugmeester nie. Want julle is almal kinders van God deur die geloof in Christus Jesus. Want julle almal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus beklee. Daar is nie meer Jood of Griek nie. Daar is nie meer slaaf of vryman nie. Daar is nie meer man en vrou nie. Want julle is almal een in Christus Jesus. En as jy aan Christus behoort, dan is jy die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename. Nou goed, die belofte het te doen met een party, die een wat die belofte maak. Dit is Christus Jesus. Melchisedek, wat Hebreërs 7 sê is Jesus Christus, die Seun van God, het verskyn aan Abraham en 'n belofte aan hem gemaak in Genesis 12 en hy het gesê, jou nageslag gaan groot wees en ek gaan jou seën en al die nasies van die wêreld gaan deur jou geseën wees. En eers later in Genesis 15 het hy gesê, het hy die diep slaap oor hom laat kom, hy het gesê, kom slag die hierdie diere en hy het dit in middel deur gebreek en is sekere voels en sekere diere en hy het 'n offer gebring en daar het 'n diep slaap oor hom gekom. En God het vir Abraham gesê, ek maak 'n verbond met jou en jou nageslag. So, maar hulle moet eers in slavernij wees of in onderdrukking wees vir 400 jaar en daarna sal hulle met, as jy oorlees tot in Genesis 17, hulle sal met al die dinge van daai nasie sal hulle wegloop. En ons weet, hulle was in Egypte in slavernij vir 400 jaar en toe het God vir Moses gestuur om Abraham se nageslag uit Egypte uit weg te lei tot vryheid. Nou, nadat die belofte gemaak is, het God 'n verbond gemaak. Hy het gesê, met Abraham en sy nageslag, en in Genesis 17 sê hy, ek wil 'n verbond maak met jou en jou nageslag. Maar in Genesis 15 sê hy, ek maak vandag 'n verbond met jou en jou nageslag. So wat is nou die verskil daar? Hy sê, ek maak 'n verbond met jou en jou nageslag, so hy het die verbond met Abraham gemaak, maar hy sê, dit strek tot jou nageslag. So, toe Moses later van tyd die nageslag uit Egypte uitlei, in die woestyn en by die berg Horeb, toe kom die verbond wat God met Abraham gemaak het, in vervulling teenoor die nageslag. So dis dieselfde verbond wat strek teenoor sy nageslag en dit is die verbond van die wet. En die teken daarvan is die besnydenis. En dit het te doen met die werke van die wet, mens moet deur die werke moet jy dit verdien. Nou goed. En die wat ek vandag wil deurbring is die verbond is 'n kontrak. In die oorspronklike Hebreeus is die woord berjith of berith. Ek is nie geskool in Hebreeus nie, maar ek het konkordansies. So as ek het nie reg uitspreek nie, vergewe my. Berjith beteken 'n verbond tussen paar partye en dit is soos 'n kontrak. In die Nuwe Testament is die Griekse woord vir die Nuwe Testament
die woord testament of diatheike, wat sê dit kom deur die graf of deur een box, kom dit naar jou toe, diatheike, dit kom deur die graf, so dit is een last will and testament, soos die Engelse sê, maar dit is een testament wat bekrachtig word in die dood van een erflater. Nou, ons kan later van tyd bykie kyk in Hebreërs 9 wat dit daarvan sê. Maar goed, die ou verbond wat Moses gebring het in die woestijn is een verlenging met die verbond wat God met Abraham gemaakt het. En dit is, jy kan lees in Genesis, ach in Exodus 24 kom Moses by die berg af. En hy sê, hierdie is die dinge wat God vandag beveel, wat julle moet nakom. Daarna het hy vir Moses gesê, dis God wat vir Moses sê, klim na die Here toe op, jy en Aaron en Nadab en Abihu, en 70 van die oudstes van Israel, en buig julle neer van ver af, en laat Moses alleen nader kom na die Here toe, maar hulle moet nie nader kom nie, en die volk mag nie saam met hom opklim nie. Toe Moses kom, en aan die volk al die woorde van die Here en al die verordeninge vertel, antwoord die hele volk met een stem, en sê, al die woorde wat die Here gespreek het, sal ons doen. So in die kontrakte reg, as mense, daar moet meer as een partij wees, daar kan een middelaar wees, maar daar is een ooreenstemming, in Engels, the meeting of the minds, daar is ooreenstemming. So Moses het gesê, hierdie is wat God sê, wat julle moet doen. En hulle het gesê, in een stem, ons sal dit doen, en ons sal gehoorsaam wees. Goed, en Moses het al die woorde van die Here opgeskrywe, en die morgen vroeg om klaargemaak, en onder die berge altaar gebou, en 12 gedenkstene volgens die 12 stamme van Israel, en hy het jong manne van die kinders van Israel gestuur, die het brandoffers geoffer, as dankoffers, bille vir die Here geslag. En Moses het die helfte van die bloed geneem, en dit in komme gegooi, en die helfte van die bloed in die altaar uitgegooi, en hy het die boek van die verbond geneem, en dit voor die oore van die volk gelees, en hulle het gesê, alles wat die Here gesprek het, sal ons doen, en daarna luister. Toen neem Moses die bloed, en gooi dit uit op die volk, en sê, dit is die bloed van die verbond, wat die Here met julle gesluit het, op grond van al hierdie woorde. Daar was een verbond, dis een contract, tussen God en die volk Israel. Nou goed, die belofte, sê Galasiërs 3, het gekom voor die verbond. En die belofte wat voor die verbond gekom het, word nie ongeldig gemaakt deur die verbond nie. Want die verbond was bedoel vir 'n sekere tyd, tot die vervulling daarvan die saad sou kom. En die saad is Jesus Christus, wat die verbond sou kom vervul. Let wel dat die verbond nie weggeneem is nie, want dit beteken dan dat hy sy krag verloor en dat hy nooit tot krag gekom het nie. Maar die verbond is vervul. Nou, 'n kontrak beteken dat hy moet iewers tot vervulling kom, want anders verloor hy sy krag. So as ek 'n kar koop by Pietie, en ek sê vir Pietie, ek geef vir jou 1 000 000 rand en jy geef my jou kar. Ons kan het opskryf in 'n kontrak. Die kontrak word geteken, nou kan ek, as Pietie nie sy kar gee nie, maar ek die geld betaal, kan ek om hof toe vat en sê, goed, volgens hierdie kontrak skuld jy my die kar. Of as hy my die kar gegee het en ek gee nie vir hom die geld nie, kan hy die kontrak vat en hof toe gaan en sê, maar hier is die kontrak, jy is my dit verskuldig. En ons weet in kontrakte is daar ook strafklausules ingewerk en sekere dinge vir wanneer iemand kontrak breek. Nou goed, hier die kontrak dieselfde, daar was strafklausules, maar niemand kon dit nakom nie. Maar Jesus Christus was gebore as 'n mens, as 'n party tot die kontrak, sê Galasiërs 4. Maar toe die volheid van die tyd gekom het, Galasiërs 4 vers 4, het God sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet was, los te koop, sodat ons die aanneming tot kinders kan ontvang. Nou goed, Jesus kom as 'n party tot die kontrak, as nageslag, as een wat besny was, en hy was deel van die verbond. Daar kon hy nou, hy kon nie gebore word as iemand heel anders nie.
as een of ander Amalekiet of een of ander Filistijn of 'n ding. Hy kon nie gebore word as iemand van 'n ander volk nie, want hy was nie dan party tot die kontrak nie. So die kontrak, die verbond was tussen God en Israel. So hier kom Jesus, gebore, die saad het gekom om dit te vervul. Hy het al die straf wat soos Jesaja verduidelik het, wat op die volk moes kom, het hy op homself geneem, sodat hy die volle prys kon betaal, om almal vry te koop, van onder die verbond, wat hulle nie kon nakom nie, sodat die seëninge uit geloof in hom, op hulle en op die res van die wêreld kon kom. So die Nuwe Testament is belowe voor die verbond gekom het. Die belofte wat nie ongedaan gemaak word deur die verbond nie, het gekom voor die verbond gekom het aan Abraham. En daardie belofte hardloop nog al die tyd deur. Nou in die Nuwe Testament het ons 'n testament. En die testament word bekragtig deur die dood van die erflater. As ons vinnig gou kan kyk in Hebreërs 9. Hebreërs 9 vers 15 sê, en daarom is hy middelaar van 'n nuwe testament, sodat terwyl daar 'n dood plaasgevind het vir die verlossing van die oortredinge onder die eerste testament, of die eerste verbond, die wat geroepe is, die belofte van ewige erfenis kan ontvang. Want waar daar 'n testament is, moet noodsaaklik die dood van die testamentmaker aangekondig word, want 'n testament is geldig by sterfgevalle, aangesien dit nooit van krag is, solank as die testamentmaker nog leef nie. Daarom is ook die eerste testament nie sonder bloed ingewy nie, want toe elke gebod volgens die wet deur Moses aan elke volk aangekondig is, het hy die bloed van die kalvers en bokke saam met water en skarlaken rooi wol en hysop geneem en die boek self en die hele volk besprinkel. Dit het ons gelees in Exodus 24. En gesê, dit is die bloed van die testament wat God met oog op julle verorden het. Nou, in die oorspronklike tekst sê dit die bloed van die verbond. Vers 21, hy het ook die tabernakel en al die gereedskap van die diens so met die bloed besprinkel. En byna alles word met bloed gereinig volgens die wet en sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas nie. Goed, so die dood van die testamentmaker moet aangekondig word vir die testament om van krag te word. Die dood van Jesus Christus het die prys betaal en die wet vervul. So nou is die kontrak totaal voltooi. As die kontrak totaal voltooi is, beteken dit dat ek nie iets daarby kan voeg nie. Ek het die geld betaal en ek het die kar ontvang. As ons nou na die kontrak kyk, kan ons net sien wat is ooreengekom en wat het gebeur toe dit totaal betaal is. So ons staan nou, na die vervulling van die wet, staan ons nou as erfgename, deur geloof, voor die een wat die totale prys daarvoor betaal het. So al wat ons nou kan doen, is, weer eens in die erfreg, as jy erfgenaam is, kan jy een van twee dinge doen. Jy kan die erfporsie ontvang, of jy kan die erfporsie verwerp. So voor Christus staan ons as erfgename, ons is erfgename, want ons ontvang dit deur die geloof. En ons word seuns, en as ons seuns is, is ons erfgename. Nou goed, nou ons as erfgename kan deur geloof die erfporsie ontvang, of dit verwerp. Ons kan in Jesus glo en gered word, of ons kan Jesus verwerp en nie gered word nie. Die verordeninge van die wet is nie meer iets wat bo oor ons is nie. Soos Romeine 6 vers 14 sê, ons is nie meer onder die wet nie, maar so het sonde het nie meer krag oor ons nie, omdat ons nie meer onder die wet is nie, maar onder genade. So deur genade het God 'n belofte gemaak, en die belofte is vervul deur Jesus, wat die volle prys betaal het, en nou dit wat hy gekoop het deur met sy eie bloed, gratis vir die wat glo te gee in 'n testament. Die testament is bekragtig deur dieselfde dood as wat die kontrak vervul het, en nou is die testament van krag. Die testament sê, hierdie erfgenaam wat ons is, het hierdie erfporsie
Wil jy dit hê of nie? So jy kan het ontvang deur te sê, ja Jesus, ek ontvang vrylik deur genade die erfporsie wat u vir my gegee het. Die Nieuwe Testament is een testament wat bekrachtig is deur die dood van die erflater. Die Ou Testament is eintlik die ou verbond wat deur van al twee partye af moet onderhou word vir dit om geldig te wees. Maar die goeie nuus is, Jesus het reeds die verbond nagekom. Jesus het reeds alles tot in die laaste letterkie en kolletjie daarvan totaal en al vervul, sodat hy dit nou vir al die nasies gratis as 'n geskenk kan gee op grond van die belofte wat hy gemaak het voordat die kontrak gekom het. En ons kan nou die goeie nuus van Jesus Christus hoor en glo. Deur die bloed wat gevloei is vir ons, is ons vrygekoop van onder die vloek van die wet. En ons is nou verklaar as erfgename van Christus. Ons kan nou soos wat hy sê in Galasiërs 4, die aanneming van seuns kan ons nou ontvang. So, as Romeine 8 sê, die wat glo is 'n seun, en as jy 'n seun is, is jy ook 'n erfgenaam. So, wanneer ons die wet lees, besef, hierdie wet is 'n kontrak, en dit is op 'n spesifieke groep mense. Romeine 3 vers 20 sê, die wet praat net, of vers 19, praat net met die wat onder die wet is. Ons is nie onder die wet nie. Ons is onder genade. Jesus is gebore onder die wet, en hy het die totale prys betaal, en hy het alles vervul, sodat ons erfgename kan wees, en dit vrylik kan ontvang deur genade. As ons die wet lees, kan ons sien, wat 'n hoë standaard die wet was. Ons kan dit nie onderhou nie. Maar goed, nou sê Romeine 8 die volgende, en dit is sulke goeie nuus. Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. So as jy in Christus Jesus is, is jy 'n erfgenaam en 'n heir, okay? Van die saad, die een. Vir die wat na die vlees wandel nie, maar na die gees. So die woorde van die gees is, die evangelie, die woorde van die vlees is, die wet. Vers 2, want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus, dis nou die gees wat in ons woon, het my vrygemaak van die wet van sonde en dood, dit is die wet van Moses. Vers 3, want God het, wat vir die wet onmoontlik was, omdat dit kragteloos was deur die vlees, deur sy eie seun in die gelykheid van sondige vlees te stuur, en dit ter wille van die sonde veroordeel in die vlees. So die sonde is veroordeel in die vlees. So dat die reg van die wet vervul kon word in ons wat nie na die vlees wandel nie, maar deur die gees. Romeine 7 vers 14 sê, want ons weet dat die wet geestelik is, maar ek is vleeslik verkoop onder die sonde. Goed, ons moet hierdie volgende ding net sien. Die wet van Moses, sy werklike standaard, is die gees. En ons kan dit nie nakom nie. Hy gee nou vrylik vir ons die Heilige Gees deur genade. Ontvang die Heilige Gees deur geloof. En die wet in jou is totaal vervul. Ek hoop jy het 'n goeie dag. Tot ziens. Laat die nacht verdwijn.
Vader, laat die beker my nie verdryf. Saam met u die een wat smarte ken, berei die tafel voor my vyande. Nederig alleen weggegooi, deur een stikkende wereld woes leeg verwerk. Kom soek ek weer genade genoeg vir my, by die voet van die kruis kniel ek neer. Ek sal aan u vashou, ek sal nie val, ek sal nie twyfel aan die krag van die kruis. Nederig alleen weggegooi, deur een stikkende wereld woes leeg verwerp. Kom soek ek weer genade genoeg vir my, by die voet van die kruis kniel ek neer. Wat die lewe knyp, loop ek die pad van smart saam in. Die nacht verdwyn, die morgen kom, ek sal nie bang wees, sal kom, doods kan nie weer. Loop ek die pad saam met u. Die kracht van die kruis. Oeh.
kruis. Ek sal vashou aan die kruis.